Hi, goeie môre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons geheteks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg. En geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Ek lees weer. En geen wonder nie, want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir die groot geleentheid wat ons het om weer saam te kom en u woord te open en daarin te leer Dankie Heer vir u beskerming dankie vir hierdie nuwe dag en vir hierdie geleentheid Heer om u woord te ondersoek en daarin te leer Ons bid dat u ons sal seën in u woord in Jesus se naam Amen Ag, goeiemôre, baie welkom by vandag se bespreking vir ons les. Ons is by Maandag, 5 Desember, skyn dood ondervindinge. Nou oor die algemeen word daar geglo in die Christelike kerke ook dat die mens besit 'n natuurlike onsterflike siel. En een van die dinge wat gebruik word as 'n bewys om dit te staaf, is die skyn dood ondervindinge wat ons so baie van hoor. Nou eh Raymond Moody het in sy boeke Life After Death: The Investigation of a Phenomenon, Survival of Bodily Death. Ehm um, hy het hy geskryf oor 'n 5 jaarlange studie wat hy gedoen het met meer as 100 mense wat klinies dood verklaar was, maar bygekom het. En eh uh, baie van hulle het gesê dat hulle 'n liefdevolle en innige wese wat met lig omstraal was gesien het voordat hulle weer lewend geword het. En agterop hierdie boek staan daar 'n kommentaar wat sê hierdie is 'n opwindende bewys van die oorlewing van die menslike gees na die dood. En daar's natuurlik baie ander sulke boeke ook geskryf deur die jare. Nou die les vra vir ons ons moet 'n bietjie kyk na hierdie volgende gevalle waar dood is opgewek is. E1 Konings 17 vers 22 tot 24, 2 Konings 4 vers 34 tot 37, Markus 5 vers 41 tot 43, Lukas 7 vers 14 tot 17 en Johannes 11 vers 40 tot 44. Dan word die vraag gevra: Hoeveel van hulle praat oor enige bewusstellike bestaan terwyl hulle dood was en waarom is die antwoorde daarop belangrik? Kom ons kyk. 1 Konings 17 vanaf vers 22 lees ons volg. En die Here het Elia verhoor en die siel van die kind het in hom teruggekeer sodat hy weer lewendig geword het. Ek wil net noem gaga hierop. So. Hier waar dit sê die siel van die kind het in hom teruggekeer. Die woord siel word vir baie betekenisse gebruik, nie net uh uh uh, uh vir een betekenis nie. Ehm um, so hier in ander vertalings sê dit die, die lewe van die kind het in hom teruggekeer. Uh, dit is net so 'n side note maar nou kom ek lees. En die Here het Elia verhoor en die siel van die kind het instoom teruggekeer sodat hy weer lewend geword het. Daarom neem Elia die kind en bring hom af uit die boekamer in die huis en gee hom aan sy moeder en Elia sê kyk jou seun lewe. En die vrou sê vir Elia nou weet ek dat u 'n man van God is en dat die woord van die Here in u mond waarheid is en dan 2 konings 4 vers 34 tot 37 Daarna klim hy op en gaan lê op die kind en sit sy mond op die se mond en sy oë op die se oë en sy hande op die se hande en buig oor om neer en die vlees van die kind het warm geword Daarop het hy teruggekom en in die huis een keer heen en weer geloop en dan opnuut op te klim en oor om neer te buig en die seun het sewe maal genuis En die seun het sy oë oopgemaak. Toe roep hy gehaasie en sê: "Roep hierdie suinamitiese vrou." Nadat hy haar dan geroep en sy by hom ingekom het, sê hy: "Tel jou seun op." En sy het ingekom en voor sy voete geval en na die aarde gebuig. En sy het haar seun opgetel en uitgegaan. Dan kyk ons na Markus 5:41 tot 43 hy gryp by die hand van die kind en sê vir haar Talita kom hier wat as dit vertaal word beteken dogtertjie ek sê vir jou staan op en die dogtertjie het dadelik opgestaan en begin rondloop want sy was 12 jaar oud en Joe was uitermate verbaas en hy het hulle met nadruk beveel dat niemand dit moes weet nie en gesê dat hulle vir haar iets te ete moes gee en dan Lukas 7 vers 14 tot 17 en hy het nader gegaan en die baar aangeraak. Daarop staan die draerstol en hy sê: "Jongman, ek sê vir jou staan op." En die dooie het regop gaan sit en begin praat. En hy het hom aan sy moeder teruggegee. En vrees het almal aangegryp terwyl hulle God verheerlik en sê: "’n Groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek en hierdie woord aangaande hom het uitgegaan in die hele Judea en in die hele omliggende." En dan Johannes 11 vers 40 tot 44. Jesus sê vir haar: Het ek nie vir jou gesê as jy glo sal jy die heerlikheid van God sien nie? Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê en Jesus het sy oopgeslaan gesê: Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek weet dat U my altyd verhoor, maar ter wille van die skare wat rondom staan het ek dit gesê sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep: Lasarus kom uit in die oorledenen uitgekom aan hande en voete met grafdoeke gebind en sy gesig was toegedraai met 'n doek Jesus sê vir hulle maak hom los en laat hom gaan. Soveel van hulle praat oor enige bewuslike bestaan terwyl hulle dood was en waarom is die antwoorde daarop belangrik? Ek gaan nou vir julle my kommentaar gee omtrent hierdie vraag en die antwoord wat hieroop gegee word. Maar as ons kyk na die woord skyn dood of skyn dood ondervindings Daar, die eerste gedeelte van die woord skeyndood. Die woord skeyn beteken dit lyk asof die persoon dood is, maar hulle is nie dood nie. Hulle word klinies as dood beskou, maar hulle is nie regtig dood nie. Ek was by iemand se siekbed gewees waar die masjiene glad nie enige pols opgetel het nie, maar die persoon was nog nie dood nie. Ehm um, en ek kon die pols voel, maar die pols was so baie vinnig gewees, so trr maar die masjiene kon dit nie opgetel het nie. Dit is heeltemal anderster in die saak met Lasarus. Want Lasarus was al vier dae dood geweest. So hierdie volgende wat die lesie sê, ehm um, kan miskien eh uh, eh uh, uh, gebruik word as as 'n uh, 'n uh, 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 redenasie, maar ek stem nie 100% daarmee saam nie, want dit sê al die vers wat ons nou gelees het van hierdie mense wat nou dood was en die vraag wat die gevra word of sê hoeveel van hulle praat oor enige bewusstellike bestaan terwyl hulle dood was. En dan sê die lesse hierso, nie laasterus of enige van die ander wat uit die dood in Bybelse tye opgewek was, het van enige hiernamaalse ondervinding gepraat nie of dit nou die paradys of die vage voorde van die hel was nie. Dit is nie vir my 'n goeie redenasie hierdie nie. Dit is vanselfsprekend dat heel moontlik het Hulle geliefdes, hulle vriende met hulle naderheid gepraat gesien hoe was dit geweest? Wat jy iets gesien, iets ervaar, maar die Bybel noem dit nie. Ek dink dit sal snaaks wees as niemand o, daai vraag vir hulle gevra het nie. Uh uh was dit geweest om toe te gaan met mense snaaksig. Um uh, so dat baie beslis daaroor gepraat en wat gesê is weet ons nie maar. As ons gaan kyk wat die Bybelse leering is en waar die Bybel sê dat die dood is 'n bewustelose toestand en ons lees dit onder andere Job 3 vers 11 tot 13, Psalm 515 vers 17, Psalm 146 vers 4, Prediker 9 vers 10 onder andere. Ehm um, weet ons wat die antwoord is as hulle sou gespraak het dat hulle het niks gesien het. Maar wat dan nou van hierdie skeyn dood ondervindinge wat die mense wel ervaar. Nou die lesie sê daar's twee hoofmoontlikhede en ek wil graag nog een naby sit maar dit het twee hoofmoontlikhede wat die uh, Leshi noem. Die eerste ene is uh dit is uh kan psigoge chemiese hallusinasies wees. Nou dit is ek dink dit is miskien die meerderheid van die gevalle is dit die geval want ehm um, iemand wat 'n Hindu is, wat hy ook al ervaar is volgens sy Hindu geloof. En die meerderheid van die sake is dit so. Ehm um, die mense wat hallusinasies het, ehm um, is gewoonlik waarlop 'n uh, operasietafel is waar hulle onder bedwelming is van van 'n uh, mediese uh, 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 van medisyne of waar die brein beroof word van suurstof en dit veroorsaak halusinasies en die mens halusineer gewoonlik in lyn met wat jy uh, glo of wat jy gesien het soos in drome mens droom gewoonlik iets wat die dag gebeur het of in die week gebeur het Uh, en dit is baie keer moeilik om uh die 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 punte bymekaar te bring maar dit gewoonlik iets daarmee uit te waai. Jy met al die prente en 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 uh, wat hierdie idee van as jy nie dood is nie, gaan jy ag, uh, as jy dood is, as jy nie regtig dood is nie, jy dwaal rond of jy gaan hemel toe of jy gaan wat ook al uh, uh wat in die mense se koppe ingeprint is, speel ook 'n baie groot rol wanneer hulle dan hierdie hallusinasies het. En dan is daar 'n tweede 'n uh, 'n uh, uh, moontlikheid wat bo natuurlike sataniese misleiding kan wees. Wanneer dit gebeur dat mense afgestorwe familielede sien. Nou ek het uh, 'n keer uh, een gehoor waar 'n ou praat van iemand wat hy gesien het wat nog gepraat het en dit was 'n jong vrou gewees, hy het nog nooit sy lewer die jong vrou ontmoet nie en daarna nadat hy nou uit die skyn dood wakker geword het, ehm um, het familie vir hom foto's gewys van iemand wat hy nie geken het nie waarvan hy nie geweet het die van 'n voorgesterfde familie lid 'n naggie of iets ek kan inderdaad wat nie en toe sê ja dit is hy dit sê wat hy gesien het so dit kan wees waar die duiwel sy eerste leen ehm um, jy sal sekerlik nie sterwe nie God sê jy sal sterwe nee jy sal sekerlik nie sterwe nie wat maak dit die mense glo in die onsterflikheid van die siel daai eerste leen hy het dit lewendig gehou deur die media deur die rolprente deursoor vertellende stories dat hy op so 'n manier ook natuurlik dit probeer lewendig hou en nie dit probeer nie hy is baie suksesvol daaraan want mense wat gesterf het gaan voorkom asof hulle uit die dode opgestaan het en dit gaan 'n globale ding wees en uh, natuurlik dit gaan nie daai mense wees wat gesterf het nie maar die môde wat hulle self voordoen as mense wat wat gesterf het en hulle gaan 'n baie groot rol speel in die laaste dae gebeure in hierdie wêreld en dis vir die derë want hierdie evangelie van die duiwel van hierdie onsterflikheid van die mens se siel is wêreldwyd verkondig en die meerderheid van die christelike kerk het dit aanvaar het dit gekoop waar God sê jy sal sterf het hulle verwerp en waar die duiwel sê jy sal nie sterf nie is aangeneem so met hierdie heersende misleiding wat so oortuigend vir baie mense is is dit uiters belangrik dat ons ferm aan die leer van die woord van God vashou Ten spyte van watter ondervindinge ons of ander ook al mag gehad het wat uh uh uh, uh met die Bybel se leer bots. Soos wat Paulus sê in Galasiërs 1:8, maar alsou ons of 'n engel uit die hemel julle 'n evangelie verkondig in stryd met dit wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Ons vra aan die einde van die dag Ouboeiend is dit nie dat die skyn-dood ondervinningse dikwels saam met publikasies van die wetenskap verskyn nie. Wat leer dit ons oor hoe versigtig ons selfs met wat die wetenskap bewys behoort te wees? Wel, ons weet dat die wetenskap in die geskiedenis al die snaaksste goeders ge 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 geglo het. Die wetenskap wat een op 'n tyd geglo dat die aarde rus op die rug van 'n skulppad. Ons weet vandag ons tegnologie dis nie waar nie. Die so wetenskap is nie altyd op datum, altyd reg nie, selfs vandag in ons gevorderde lewe. Ehm um, en dit kan ons dan nou sien met hierdie skynte dood ondervinningse wat die wetenskap nou kon sê bevestig. Ehm um, maar wat doen ons dan nou om seker te maak dat ons nie val daarvoor om dit dan nou 'n wetenskaplike bewyse is nie. Wel 'n spreuke 14:12 sê vir ons, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk waar die einde daarvan is weë van die dood. So, daar's miskien dinge wat vir ons reg lyk, maar dit is nie noodwendig reg nie. Net dan wil ek graag afsluit met hierdie pragtige gedeelte. Psalm 146 vers 2 tot by vers 10. En luister wat sê dit. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalmsing tot eer van my God solank as ek nog daar is. Vertrou nie op prinses op die mensekind bevy geen hy is nie sy gees gaan uit hy keer terug na die aarde toe op daardie dag is dit met sy planne gedaan welgeluk salig is hy wat die god van jakob het as sy hulp wie se hoop is op die Here sy god wat die hemel en die aarde gemaak het die see en alles wat daarin is wat trou bly tot in ewigheid want aan die verdruktes reg doen wat aan die hongeriges brood gee Die Here maak die gevangenes los. Die Here oop die oë van die blindes. Die Here rig die wat gebou is op. Die Here het die regverdige lief. Die Here behoed die vreemdelinge. Hy rig wees en weduwees op waar die weg van die ongerooste maak hy krom. Die Here is vir ewig koning. Jou God O Sion is van geslag tot geslag. Halleluja. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les waar u so baie duidelik vir ons wys hier dat wanneer ons sterf ons geen bewussheid het nie. Hier dat dit waar is wat u gesê het. U vir Adam en Eva gesê het dat hulle sal sterf. En Here hulle is in die grafte tot vandag toe waar hulle ook al begrawe is. En Here u gaan hulle opwek. Saam met die res van die gereddes. Here gaan u ons opwek en ons huis toe vat. Dankie Here vir daai wete dat ons geliefdes onbewustelik in die graf rus tot die dag wat U hulle gaan wakker maak en nie uwester in 'n helbrand of uwester die die pyn en die leed van die wêreld aanskou vir hoeveel jare al nie. Here baie baie dankie want ons kan U liefde sien ook in die leerstellings van die Bybel. Daarom hierre loof en prys en dank ons U. Wees asseblief dat ons elkeen hierries van vandag en mag ons geetanye wees vir U in Jesus se naam. Amen. Dan sê baie dankie julle almal so ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk se seën.